Ek is Ronel Besuidnout en ek sê vir jou dankie dat jy luister na Veelkleurig. Ek gesels vandag met iemand met wie ek reeds voorheen gesels het. Maar ek kon nie anders as om haar weer uit te nooi nie. Karen van Skalkwyk, predikant van die VGK en die NG Kerk in Philippolis, 'n besondere vrou. En ek moet met haar vandag weer gesels. Ek wil jou voorstel aan haar. 'n Vrou wat vandag met ons oor gebed en haar reis met kanker gesels. Mag dit vir jou 'n veelkleurige gesprek wees. Hallo Karen, dis 'n voorreg so op 'n Sondagmiddag. Dankie dat jy jou middagslaapie so en kan toeskuif. Hallo Ronel, hier is 'n plesier, ek help graag. Oh, weet jy Karen, jy's die enigste mens wat ek ken wat toe jy met kanker gediagnoseer is, jy dadelijk gesê het, jy is bly daaroor. Maar voordat ons daarby kom, ek en jy het 'n Sondagmiddag teruggery van Bethlehem af, en toe het jy gesê, joh, daar is ietsie wat nie lekker is nie. Vertel net eers bietjie van die pad wat jy van daai Sondagmiddag afgeloop het. Ja, dit is eintlik 'n ding wat eintlik as ek nou mooi daaroor gaan dink, eintlik al van verlede jaar September kom, wat ek 'n ongemak in my lyf gehad het en wat het vir my baie moeilik geraak het naderhand om te sit. En met ons terugry daai dag uit Bethlehem uit, was dit regtig baie pynlik geweest, veral omdat ek nou nog 'n veiligheidsgordel ook moes gedra het. En waar het eintlik op die eind neergekom het is ek het toe nog steeds nie dokter toe gegaan nie, maar eers die 8de Mei. Dit was omtrent 6 dae daarna wat ek dubbel gevou het by 'n bazaar en toe my skryba my dokter toe gestuur. En hulle het 'n gewas ontdek in my buik van om en by, hulle sê so groot soos 'n 32 weke fetus was die gewas op daai stadium. En dokters het maar net vinnig gespeel op die ou end en dit was ovariale kanker gewees en die gewas is 'n redelike tipe van 'n aggressiewe tipe van 'n kanker wat hulle noem skoonselkanker. En ja, ek is geopereer, ek was vir 10 dae in die hospitaal gewees. Dit het alles baie vinnig gebeur en einde Junie maand het ek met chemoterapie begin. Karen, nou begin het my by daai sinnetjie. Ons gaan so 'n bietjie deur die pad gesels van kanker, maar begin het my by daai sinnetjie dat jy behalwe dat jy dit op Facebook geskryf het, dat jy dit ook vir my gesê het dat jy bly is, dat jy dankbaar is vir die pad wat jy loop. Wat het jy bedoel? Ons het ovariale kanker in die familie. My een tannie is op die ouderdom van 43 dood aan ovariale kanker. En hulle het haar gewas hopeloos te laat ontdek. Met die gevolg toe die gewas bars, kon hulle niks verder vir haar gedoen het nie. En sy in 'n kwessie van omtrent 3 dae daarna is sy oorlede. So ek weet hoe gevaarlik dit kan wees. En dis wat ek daarmee bedoel het. Ek is dankbaar dat ek 'n tweede kans gegeen is. Dat ek 'n kans gekry het, dat hulle dit kon verwyder aan die een kant en hulle het alles gekry. Daar het nie ander gewasse agtergebly nie. So dit is al 'n groot rede tot dankbaarheid en ek is dankbaar vir die chemoterapie want wat die chemoterapie op hierdie stadium doen is besig om die mikroskopiese kankerselle dood te maak wat in die buik daar kon agtergebly het. So ek is verskriklik dankbaar vir, want ek besef hoe kon goed gelyk het as ek 30 jaar gelede geleef het. Ek weet daar was nie behandeling eintlik veel hiervoor gewees nie. So ek is baie dankbaar vir die stuk genade wat ek ontvang het. En dankbaar vir die kanker ook, want kanker laat 'n mens op 'n ander manier na die lewe kyk. Dit is 'n nuwe pad wat jy begin loop. Brei bietjie op dit uit. Dankbaar vir die kanker, want dit laat jou op 'n ander manier na die lewe kyk. Breek vir op daai sinnetjie uit. Ek dink wat vir my verlede jaar hierdie tyd belangrik was, is nie meer belangrik nie. Ek dink 'n mens besef dat die lewe ongelooflik kosbaar is. Ek dink jy besef dat verhoudings met mense ongelooflik kosbaar is. En ek is nogal 'n redelike werkolis. Dit was my een van die moeilikste dinge wat ek moes doen, was om nou rustig te raak. Maar ek is ongelooflik dankbaar ook dat ek daardie les kon leer dat werk nie alles is nie, maar dat verhoudings juis 'n groot deel van die lewe uitmaak.
En dat ik nou tijd heb om te bouwen aan verhoudings, tijd heb om bij mensen uit te komen, tijd heb om te gesels en te horen hoe gaan het met mensen, zonder om met een verschrikkelijke bezige dagboek met mensen te moeten werken. So, die kwaliteit van tijd en die kwaliteit van gesprekken en die kwaliteit van verhoudings is net zoveel beter. Spijt je daarvan dat je hele leven verandert? Ja, ten spijte daarvan, dit is goed. Somtijds is dit goed dat die Heere een mens net tot stilstand ruk en sê, evalueer weer een bykie, besluit weer wat belangrijk is, gaan denk weer oor jou roeping, ek is een dominee, ek moes gaan denk het, maar wat denk ek moet die bediening nou wees, waar moet ek klomp goed focus, is dit rarig so belangrijk om in synodale structure te werken? Is dit rarig so belangrijk om jou dood achter vergaderings aan te rij? Of is die bediening nie iets anders te op hierdie stadium, en moet die bediening nie iets anders te word nie? Ja, ja. Een van die goed wat ek ook by jou gehoor het, waarschijnlijk op die stukke waarover jy dagelijks skryf, ek sal later bykie daarover uitvra, maar een van die goed is die feit dat jy waardeer jy gaan, is waardeur gemeentelede al gegaan het. En jy het op een stadium daaroor geskryf, dat jy nou dankbaar is daaroor, dat jy dit beleef wat hulle beleef. Wat, hoekom skryf jy so iets? Elke gemeente het maar sy groepering mense wat kanker kry. En in een groot mate het die dominee die werk om hulle te ondersteun en by te staan. Ek het baie van my lidmate het ek gaan besoek as hulle kanker het, en ek het vir hulle gebid, en ek het by baie gesit, wat gesterf het ook, en gehelp het om op partij van hulle sy oorskot selfs uit te dra. Maar ek is dankbaar dat ek nou meer verstaan van waar die hulle gaan. Jy weet, as jy as 'n dominee sit, dan is jy opgelei om 'n klomp goed pastoraal reg te doen, en ervaring leer jy naderhand om situasies te lees, maar jy is nooit 100% seker van hoe mense voel en hoe hulle doodsangst en chemotherapie en hierdie goed beleef en ervaar nie. Maar nou verstaan ek. Ek verstaan nou wat het beteken om in een chemokamer te gaan sit. Ek verstaan wat het beteken om 'n onkoloog te moet gaan sien en te gaan hoor hoe lyk jou kankertelling. En later sal ek jou waarskynlik ook verstaan hoe dit voel om elke 3 maande te moet teruggaan en te gaan hoor, is dit nie naand weer terug nie. So ek verstaan hoe dit voel om met daardie ding saam te leef, en ek dink dit maak dat die mens meer sensitief is ook vir ander mense wat saam reis. Is jy bang? Kies ek jou nie nou gehoor nie? Ek vra, is jy bang? Nee. Snaaks, ek is nie bang nie. Ek het groot vrede in my, ek is 'n kind van die Here, wat ook al die pad is waar die Here met my loop, is fine. Ek het anafylaktiese skok gehad tydens my 1 chemotherapie, het jy letterlik die poorte van die hemel gesien het. En in dit was ek nie bang nie. Ek was nie bang in die oomblik wat ek gedink het, nou is jy besig, jy is letterlik mos maar besig om dood te gaan as jy anafylaktiese skok kry. Jy kry nie asem nie, pyn op jou borskas, al die type van dinge. En dis die een ding wat ek in alle eerlikheid kan sê, ek was nie bang in die oomblik gewees nie. Dit was vir my okay gewees. Want ek denk, omdat die mens in jou geloof en in God geanker is, weet jy, dis maar eindelijk net nog een normale stap van die lewe wat moet plaasvind een of ander tyd. Ja. Ek het 'n sinnetjie raak gelees in hierdie tyd wat ek besig is om aan 'n werks of aan 'n maandreeks te werk wat oor gebed gaan. Dit begin toevallig dieselfde dag as wat hierdie onderhoud van jou uitgesaai word. Die reeks se naam is Bidsaam. En toe lees ek wat Calvin oor gebed geskryf het, en Calvin sê dat as jy God wil verstaan, moet jy jouself verstaan. Wat leer jy van jouself in hierdie tyd? En dan uiteraard wil ek vra, wat leer jy van God? Ek dink ek het geleer in hierdie tyd om dinge te aanvaar wat ek nie kan verander nie. Dit is nogal belangrik, want ek is een van die mense wat baie vinnig sal dink, hoe kan ek 'n systeem short circuit om die ding gedoen te kry. En daar is partykeer net goed wat 'n mens nie kan verander nie. Ek dink ek het 'n ongelooflike ding by my tannie geleer, wat self ook deur kanker is, en met 'n 40% nierfunksie op hierdie stadium sit.
Ek kon nooit in my lewe verstaan hoe kan sy so rustig wees oor haar mediese situasies nie. En as ek haar dan daaroor vra, dan sê sy vir my, my kind, dit help nie om met die Here te worstel en teen die prikkels te skop nie. Aanvaar jou situasie soos dit is en vind die beste manier om daarmee saam te leef. En dit is wat ek in hierdie tyd geleer het. Leer om te aanvaar, dit is wat nou met jou aan die gebeur is. En leef op die beste manier. As dit vandag 'n goeie dag is, leef voluit, geniet dit. As dit nie 'n goeie dag is nie, rus en lê en wees rustig. Jy weet, dis ook okay. Alles is eintlik okay op die ou end. Wat het ek oor gebed geleer? Ek dink ek het geleer om nie groot woorde mee te bid en lank gebede nie. Gebed het vir my baie keer net een of twee sinne geword. Wat ek miskien by herhaling sal bid. En dan het gebed vir my geword, wag. Wag, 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 wag op die Here. En ek dink dis een van die grootste lesse wat ek in hierdie tyd geleer het, was om te wag op die Here. En partykeer ook te hoor, maar jong, jy gaan nie nou dadelik gesond wees nie, jy moet nou maar deur die chemoterapie gaan, dit is nou die pad wat ek vir jou beplan het, maar weet, ek stap saam met jou daarin, jy is nie alleen in dit wat gebeur nie, en weet, daar is honderde, letterlijke duisende gelowiges om jou, wat A, ook dit beleef en ervaar het, maar wat ook B, vir jou bid. So, rondom gebed het ek ook geleer om te weet, ander mense bid vir my. En dit gee ongelooflik baie energie en krag. Wat leer jy van God? Ek leer 'n God wat saam met, ek te God leer ken wat saam met my reis. Nie 'n God wat dinge makliker maak of verander as ek nie gelukkig is nie. Maar wel 'n God wat teenwoordig is. Deel van my reis met die kanker was dat ek vir 10 dae alleen in 'n enkelkamer in die hospitaal was na ek geopereer is. Ek het net kontak gehad met mense wat my van tyd tot tyd geskakel het en met die verpleegpersoneel. Verder was dit die vier mure van daai hospitaalkamer. En in daai hospitaalkamer moes ek hoor, jy het kanker, ek moes gehoor het, dis 'n aggressiewe vorm van kanker. En ek moes deur dit werk. Maar wat vir my die ongelooflikste van dit was, is dat ek nooit alleen gevoel het nie. Ek was die heel tyd bewus van 'n teenwoordigheid, 'n tipe van 'n presence. En vanuit my verstaan van die lewe sal ek vir jou sê, dit is God wat daar was. As ek moedeloos gevoel het, dan het die teenwoordigheid jou getroos. As ek bang was, het die teenwoordigheid vir jou gesê, word rustig in die hart, alles sal okay wees. En wat my ongelooflik was in hierdie hele reis, was die tipe mense wat die Here oor my pad gestuur het. Ek is ongelooflik gelukkig om die dokters wat met my gewerk het en wat nou nog met my werk, is almal uitgesproke kinders van die Here. My onkoloog gaan so ver as om vir sy pasiënte my inkluis eers te bepreek en dan te bebid voordat ek in die chemokamer ingaan. So dit is mense wat op 'n ander manier leef, wat verstaan die lewe is kosbaar. Maar wat ek van God ontdek het, is een, dat hy by jou is, dat hy saam met jou gaan, dat hy jou rustig maak. En twee, dat sy vir jou sorg, dat sy jou oppas, dat sy jou beskerm. En drie, dat daar mense oor jou pad gestuur word, wat saam met jou reis. Karen, vandat jy die eerste keer chemo gekry het, dink ek. Ek dink is die eerste dag se chemo, het jy begin om joernaal te hou, joernaal inskrywings, maar wat dit anders maak, is jy gee daardie joernaal inskrywings hart en siel, eerlik, presies soos wat jy voel, vrese, alles wat jy ervaar, sit jy op Facebook vir ander om te lees. Hoekom doen jy dit? Daar is 'n paar redes, dink ek. Die eerste een is bly net om in my eie kop uit te figure wat aangaan. En dit sou ek jou waarskynlik sommer net in 'n dagboek ook kon opteken. Maar dis vir my belangrik om vanaand te gaan slaap en die dag te kan afsluit en nie te lê en rondrol in my bed en nog te top of te wonder wat het nou weer vandag gebeur nie. So die inskrywing, die joernaalinskrywing help my om te evalueer, 'n eksamen te doen. Soos wat die ou kerklike leiers maar eintlik gedoen het oor die dag. Stel net vir mense te sê, wat dit is dit? Eksamen beteken dat jy eintlik op jou bed gaan sit in die einde van die aand en dan sê jy vir jouself, wat was goed in hierdie dag gewees? En jy sê vir die Here daarvoor dankie en jy sê wat was uitdagings
en jy praat met die Here daaroor. So jy gee dit letterlik aan vir die Here voordat jy gaan slaap. So dis eintlik in een moderne vorm examen ervaring waarmee ek besig is. So en dit help my om rustig te gaan slaap. Dit help vir my om te sê, okay, Here, dankie, dit was goed vandag, Here. Dit was sleg vandag, maar dankie dat jy my nog daarmee ook gehelp het of ek is bekommerd hieroor, maar jy gee dit af sodat jy met 'n rustige hart kan gaan slaap. So dis die een deel van die dis 'n geestelike dissipline waarmee ek dus werk. En ek sou dit goed skiks net op my bed kon gesit en doen het en ek nie neergeskryf het nie of ek sou dit in 'n dagboek kon skryf. Maar die vraag is hoekom op Facebook? Ja, ek dink ek is nie die enigste mens wat een kanker het nie. Ek dink die Here het my geseën met 'n manier om woorde te kan gee vir goed wat ander mense nie noodwendig kan doen nie. So wat ek nou die laaste tyd optel is baie privaat boodskappe wat aan my kant toe kom van mense wat vir my sê dankie vir dit wat jy gister gesê het. Want dis presies hoe ek voel, maar ek het nie geweet hoe om dit te sê nie. So dit help ander kankerleiers dink ek in 'n sekere mate om ook goed te kan sê wat hulle beleef en ervaar. So dis 'n stukkie bediening. Die tweede ding wat ek ook ontdek het is dat families of mense wat mense naby hulle het wat deur kanker gaan, vir my sal sê dankie dat jy dit skryf, want ek kan sien baie keer my ma of my vriendin of my lewensmaat gaan deur 'n moeilike tyd, maar ek verstaan nie. En die persoon kan ook nie altyd vir my sê nie, maar as ek goed so begin lees, dan begin ek verstaan dat hier dinge gebeur met 'n mens. En dit lê op vele vlakke. Jou hare val uit en jy wonder hoe gaan jy jou kopvel versorg om net 'n praktiese ding te noem, maar daar gebeur met chemoterapie in jou lyf goeters. Jy ontwikkel allerhande soorte neeweffekte en dis nie noodwendig net narheid nie, dis 'n klomp ander goed. Ek op hierdie stadium kry heel waarskynlik weer Dinsdag chemo en dit sal dan weer chemogriep wees. En wat ek daarmee bedoel is jy kry griep simptome vir 48 uur wat jy koors het en waar jy sleg voel en jou lyf seer is en jy net 'n Panado kan drink. So die goeters help om vir ander mense te help verstaan, maar dit is die tipe van reis. En dan natuurlik, en ek dink dis vir my baie belangrik om dit te sê, is om die stigma rondom kanker te breek. Ek dink baie mense is bang om te sê ek het kanker en ek verstaan dit ook. Toe my nuus uitgekom het, het almal my begin aankyk asof hulle nou begrafnis gaan hou. Ek is nog nie van plan om dood te gaan nie. Ek dink ook die Here is van plan om my nou al te kom haal nie. Maar moet nie iemand wat kanker het behandel asof daai persoon al met hulle voete in die graf staan nie, hulle leef. Hulle het 'n bepaalde lyding waarmee hulle leef, maar hulle leef en hanteer hulle as denkende en funksionerende mense. En ek dink dit is hoekom ek baie van die goed ook neerskryf is plein om net dit ook te sê en net letterlik daai stigma af te breek. Ja, ja. Is dit jou byvoorbeeld moeilik? Kom jy agter, moet ek dalk so vra, dat mense jou anders behandel van dat jy kanker het? Ek dink mense is lief vir my en vanuit hulle liefde probeer hulle my ondersteun en dit beteken partykeer dat hulle dink hulle kan namens my besluite neem. Ek sal sommer verduidelik wat ek daarmee bedoel. Ek het na my eerste chemoterapie het ek uitgefigure hoe my ritme werk. En toe het ek vir my skrywer gesê, sy moet vir my op 'n sekere stadium binne in die ritme huisbesoek reël, want dit is deel van my werk as 'n dominee. En ek wou gaan spesifiek besoek aflê by almal wat deur COVID is. En met die gevolg, ek het my huisbesoeke begin doen, maar hier so halfpad deur die huisbesoek het ek toe die ervaring gehad of die belewenis gehad dat een van die mense in die huis na ek by hulle was, deur COVID positief getoets het. Nou, wat toe gebeur het, is sonder dat daar met my gekonsulteer is, het die kerkraad net besluit, ek sal nie verder huisbesoek doen nie. Ek is net ingelig, dis nou ja, klaar, jy gaan nie huisbesoek doen nie, jy gaan by die huis sit, en jy gaan nou half in isolasie wees. Ek verstaan dat hulle vir my lief is, maar wat gebeur is, daar word namens jou partykeer besluit te geneem, sonder dat daar met jou gepraat word, en dit dryf my teen die mure uit. Vra eerder vir my, hoe dink jy daaroor? Hoe beleef jy dit? Hoe ervaar jy dit? En ek sal vir jou heel eerlik sê, jong, ek kan of kan nie. Ek het nou al meer as een keer vir groepe gesê, ek kan nie in 'n vergadering gaan sit nie. Ek voel net nie vandag daarna nie. As jy my daar wil hê, sit my op Zoom of wat ook al. Maar mense neem besluite namens jou en dit maak dat ek partykeer teen die mure uitklim. Want ek is nog hier.
Ek is nog Karen. Ek het kanker, maar my brein maak keer niks. Kom ons stel dit so. Ek weet nie of dit vir jou help as ek jou so antwoord nie, Ronel. Ja. Ek wil ook iets weet. Kyk jy anders na jouself? Nou bedoel ek nie versorg net nie, maar kyk jy anders na jouself? Sien jy nog dieselfde Karen? Daarmee bedoel ek nie hare wat uitgeval het of enige iets van die aard nie. Jouself, jou selfpersepsie, hoe dit verander? Dit het eindelijk nie veel verander nie. Ek dink, ek het net weer sensitief geraak vir die goed wat belangrijk is in my lewe. Om tyd te maak om by my familie uit te kom, om tyd te maak om by God uit te kom, dit het nogal 'n baie groter aspek van my lewe geword. Ek het meer tyd om saam met God te spandeer. So in daai opsig kyk ek, dink ek anders. Ek dink die grootste ding waarop ek anders kyk is verhoudings. En spesifiek om genoeg tyd te maak om by mense uit te kom en verhoudings te bou en met mense in verhoudings te staan. So in daai opsig ek het partykeer die geneigtheid as ek onder druk is om baie taak georiënteerd te wees, en dan is ek nie noodwendig altyd ingefokus op mense se behoeftes rondom my nie. Dit het verander. Dis vir my makliker om te sê, los nou dit wat gedoen moet word, maar luister eers hierna die persoon wat voor jou sit en moenie dink jy moet in 'n uur of wat ook al klaar wees nie. Maak die tyd om te luister. Môre sal jy weer tyd kry om iets anders te doen wat nou dalk agter weer raak. So in daai opsig dink ek het ek wel verander, is dat ek baie meer mens georiënteerd is en mense se behoeftes meer fyn luister voor. Nou ons het so 8 minute oor. Nou wil ek bietjie skuif na gebed toe, nê. Nee. In die eerste plek, wat is gebed? As hier iemand sit en luister na ons, wat sê, weet jy, ek verstaan nie julle fascinasie om hier met iemand te praat wat jy nie weet bestaan nie. Hoe antwoord jy so 'n persoon? So, wat is gebed en hoe kan jy iemand help om te bid? Wat sê, maar leer my om te bid. Wel, die kort antwoord van leer my om te bid, sal ek sê, gaan kyk wat die Jesus vir sy disippels sê. En hy het vir hulle die Onse Vader gegee om te bid, wat 'n baie basiese gebed is, waar dit eerstens gaan daaroor dat die Vader verheerlik word, en dan waar jy jou behoeftes op die tafel sit, en waar jy God aan die einde dan nou eer vir wie God is. Gebed is vir my, aan die een kant die Onse Vader gebed, ek dink dit is genoegsaam. Ek dink nie een mens hoef enig iets anders te kan bid as die Onse Vader gebed nie. En dit het ek nou al meer as eenmaal in my lewe gesien, vooral in die gemeenskappe wat ek bedien, waar iemand so ongeletterd is, dat hy eindelijk of sy eindelijk net die Onse Vader gebed kan bid. En die opregtheid waarmee dit gebid word en die getuienis van hoe die Here hulle help na hulle die gebed gebid het, is ongelooflik. En daarmee bedoel ek nie dat Onse Vader gebed magic is of enige magiese krag het nie. Ek dink net dit is iets wat jy uit jou hart uit kan bid en dat die Here jou hoor. Ek dink by my het gebed baie meer eenvoudiger nog as die Onse Vader gebed geword. Vir 'n baie lang ruk al beoefen ek die dissipline om op 'n stoel te gaan sit en eindelijk net 2 sinne te bid. Ek sal my handpalms afdraai en op my knieën neersit en dan sal ek net bid minder van my Here. En dan sal ek sit en luister na dit wat in my hart en my gedagtes opkom, wat dit eindelijk is wat ek moet bely partykeer in terme van opgeblase wees of dinge self wil doen of wat ook al. En dan sal ek my handpalms omdraai en na die dak toe sit, boontoe in 'n ontvangende oop houding, en dan sal ek net bid meer van U, Here. En dan sal ek weer baie fyn bedag wees op die gedagtes of het 'n lied is of wat ook al is wat in my kop opkom, en dan weet ek dis hoe God besig is om met my te praat. En as ek
dier daai minder van my en meer van u oefening is partykeer vir 'n uur wat ek so sal aangaan. Dan weet ek, kom daar op 'n stadium net 'n verskriklike groot stilte wat ook okay is. En gerus maar net in daai stilte. En dan, baie keer sal ek, en ek kan nie eers sing nie, sal ek hier in my studeerkamer 'n loflied sing of 'n klaaglied sing of afhangende van wat in my opkom en so met die Here dan weer praat. So gebed is vir my 'n oefening of 'n dissipline waar van praat, maar ook van luister, maar eintlik van baie min woorde. En ek moet sê, in hierdie tyd met kanker was dit vir een van die ongelooflikste belewenisse om spesifiek dit op hierdie manier te doen. Want jy hoor in sulke situasies, my genade is vir jou genoeg. Ek is lief vir jou. Ek is by jou. Dis die tipe van goed wat jy hoor. En as jy dit begin hoor, kan jy nie anders as om 'n lofsang te sing nie. Want dit is, gaan sit, raak stil, bid dit, en raak bewus van wat met jou in die binnenkant gebeur. En dis hoe God werk, dis hoe die onsigbare werk. Die onsigbare werk nie deur 'n kaart manipulasioneer te sit nie, maar die onsigbare werk in jou hart en in jou gedagtes. En jy is bewus daarvan dat iets groter is wat met jou nou besig is. Karen, een ding waaroor ek nogal wonder, is soveel mense, ek onthou dit in my eie tyd wat ek al operasies gehad het, wat kom en sê, maar jy moet bid dat God jou genees, God wil jou genees, jy moet na iemand toe gaan wat die gawe van wondergeneesing het, en jy moet ten volle genees word. Dis nie God se wil dat gelowige kinders van God so siek word nie. Dit, wat antwoord jy, hoe beleef jy dit? Ek kan jou in twee dele antwoord. Ek dink die eerste deel is dat by God alles moontlik is. Maar het beteken nie as by God alles moontlik is, dat het dadelijk moet gebeur nie. Ek dink partykeer loop God met 'n mens juist 'n pad van siekte, juist 'n pad van lyding, om jou te stroop, om jou geestelik dalk voor te berei vir iets anders te, waarmee God met jou lewe wil besig wees, om dalk jou roeping te herfokus. Daar's so baie redes hoekom die Here dit sal doen. So ja, ek dink die Here kan gesond maak, en ek dink ons kan bid vir genesing, en nou miskien rondom my eie situasie dalk net 'n getuienis. Die Vrydag toe die diagnose uitkom, toe was ek in stadium 3 gediagnoseer van skoonselkanker, wat vir jou omtrent 38% kans gee van gesond word. So dis nie 'n goeie diagnose om te kry nie. Ek weet oor die naweek het 'n klomp mense vir my gebid. Die maandagoggend toe hulle weer 'n keer die toetse deurwerk, toe lyk die diagnose heeltemal anders. Toe ek ewe skielik stadium 1C, wat sê dat ek letterlik net chemo as 'n precautionary moet kry. So in daai naweek het daar iets gebeur. En dit sal ek aan God toeskryf en sê, dis gebeure wat verhoor is. Ek is nie genees nie. Ek weet ek gaan hiermee vir die res van my lewe loop. Maar ek weet ook dat die Here 'n doel het met hierdie lyding. En dis kom ek die hele tyd gesê, ek is dankbaar dat ek kanker gekry het. Die lesse wat ek geleer het, die verdieping in my verhouding met God wat ek beleef en ervaar het, ruil ek vir geen geld in die wêreld nie. So, ja, genesing is moontlik by die Here. En ek dink ons kan daarvoor bid. Maar ek dink nie dis iets wat ons kan eis nie. Ek dink lyding is ook belangrik, en dat dit eintlik op die einde balans tussen die twee is. Jy dalk my dadelik dink, jy sal die woorde so goed ken van Julian of Norwich, wat so bekend, wat sê, all shall be well, all shall be well, in all circumstances, all shall be well. Of jy nou gesond word, en of jy nie gesond word nie, all shall be well. Nee. Karin, ja. ons tyd het onder ons uitgehardloop. Ek wil vir jou sterkte sê met komende dinsdag. As dit gebeur, mag dit vir jou 'n goeie reis wees. Ek weet die twee dae na dit is dit sleg. Dankie vir wat jy neerskryf, want in die proses leer jy my wat by iemand se bed moet staan, om met watter vorm van sensitiwiteit ek ook na die persoon moet kyk. Maar ook omdat jy my vriendin is, wil ek jou dankie sê dat jy bereid is om jou hart oop te maak, sodat ek weet waarvoor ek vir jou kan bid.
as jy gemakkelijk is, ek het 'n groot voorbiddingsgroep en ek sal baie graag jou naam vir hulle wil deurstuur as jy sê go ahead. Enige tyd, ek sal nooit nie sê vir gebed nie, want ek verstaan wat het beteken en bedoel, wat het in my lewe beteken op hierdie stadium. Dankie Karen. Mag jy 'n rustige sondagmiddag hê? Karen, jy is 'n veelkleurige mens. So dankie dat jy ons verryk daarmee. En daar in Filippolis, ek weet nie hoe koud dit is nie, ons het ysige weer gehad, hoop ek jy gaan nou 'n rustige sondagmiddag hê. Ek gaan nou rustig raak en ek kom vers oor my gooi net 'n bietjie leeroenel. Maar dankie ook en dankie vir jou. Dit was lekker om met julle te praat. Ook voorreg. Kyk na jouself, hoor. Tot ziens. Baba. Karen, ek wil vir jou dankie sê. En ek wil vir elkeen van julle dankie sê wat hierna geluister het. Dat hier 'n vrou is wat haar hart oopmaak vir ons en dat ons in die proses deur haar aangemoedig word, uitgedaag word, om ons geloof in God groter te maak as dit wat dit is. As dit siekte neem, dan is dit goed. As jy iemand is wat langs 'n siekbed moet staan, dan is dit ook goed. Mag jy in hierdie week verryk word. As jy nog nie deel geword het van my bediening wat hierdie maand oor gebed gaan nie, is jy welkom op my webblad daarna te kyk. Ek hoop jy skakel in en volg daagliks hierdie stukke oor gebed. Tot volgende woensdag, wanneer ons met 'n volgende gas gesels. 'N Mooi week vir jou.